Geslagte bly ekko. Ek skryf vir jou, my kind, en vir elke vrou wat hierdie woorde lees en moet besef, dis vir my ook. Mag jy altyd weet, jou ma het vir jou gebid lank voordat jy asem gehaal het. Ek het hierdie boek geskryf sodat jy nooit sal vergeet nie. Jy is nie net uit my gebore nie, maar uit genade ook. Met alles in my, mamma. So, dis waarmee ek my boek afsluit. Soos julle kan sien, was dit 'n rou journey, 'n rou proses. Ek dink ek het die liedjie Gratitude, ek weet nie of julle hom ken nie, maar Brandon Lake sing die liedjie Gratitude. Ek het hom vrot geluister, stikkend geluister in hierdie laaste paar maande van my lewe. En ek dink al wat my laat aanhou het en deurdruk het, is die woorde in daai liedjie wat sê, "I've got nothing else fit to give for a king." En ek het in hierdie tyd het ek so gevoel, maar ja, is hierdie genoeg? Is hierdie genoeg vir die